Goeienaand allemaal. Baie welkom vanavond hierso. Is lekker dat ons so in hierdie vakansietyd ook by mekaar kan wees. Allemaal wat saam op die internet luister. Is lekker dat ons ook vanavond dit kan doen. Vanoggend kon ons nie, as die weerkrag gehad, maar vanavond kan ons weer uitsaai. Hierdie is Wieke Opperman, vir die wat julle van julle wat hom nie ken nie. Hy is 'n teologiese student. Is nou 5de jaar by Potch en dis die seun van Elise en Johan en van Tian, sy broer, en dis lekker dat hy vanavond vir ons hierso die woord kan kom bedien. Is 'n lekker geleentheid vir studente om, soos my pa altyd gesê het, toe ek onwettig my preekgawes geoefen het in Kameeldrif gemeente, lyk as hy preekgawes oefen vanavond. Nee. So Wieke, is baie sterkte, ons het vir jou gebid, en mag die Here jou seën vanavond. Goeienavond allemaal, het is baie, baie lekker om hier te wees saam met julle en het is baie lekker om die geleentheid te mag hê. Kom ons kom vanavond saam in die naam van die Here en mag ons regtig waar aangeraak word deur sy gees en in liefde met mekaar saamkom en die Here se leiding ervaar. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Mag die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees, nou met ons wees. Amen. Ons lofsang vanaand is skrifberuiming 5:4 en daarvan sing ons verse 1 tot vers 6. Wat 'n wonderlike woorde wat ons sing in daardie lied. Is regtig wonderlik om daai wete en troos te hê. Ons skrifgedeelte vanaand is 1 Petrus 1 vers 1 tot 9, maar dit gaan wel tydens die prediking gelees word.
My hoop vir die toekoms is vas. Dit is een levende hoop. Hier is twee baie krachtige stellings. Maar kan ek en jy dit verseker sê? Soos om ons kyk, sien ons hoe ons landse toekoms deur mense as hopeloos beskou word. Daar is nie hoop vir Suid-Afrika nie. Daar is nie hoop vir ons aardse of ons hemelse toekoms nie. Maar Christus het opgestaan. Wat beteken dit vir my en vir jou? Watter nut het Christus se opstanding nou regtig? Om hierdie vraag te antwoord, gaan ons kyk na wat ons bely in Sondag 17 van die Heidelbergse Katekismus. Dit is vraag 45 en dan die vraag is, watter nut het die opstanding van Christus vir ons? En dan die antwoord, ten eerste het hy deur sy opstanding die dood oorwin, sodat hy ons die geregtigheid wat hy deur sy dood verwerf het, deelagtig kon maak. Ten tweede word ons nou ook deur sy krag tot 'n nuwe lewe opgewek. En ten derde is die opstanding van Christus vir ons 'n betroubare waarborg van ons salige opstanding. Dit is besonder wonderlike woorde wat ons hier bely. Uit sy opstanding bely ons 'n drievoudige belofte. Dit is 'n belofte met betrekking tot die verlede, die toekoms en die hede. Christus het in die verlede deur sy opstanding die dood oorwin en ons deelgemaak van sy verwerfde geregtigheid. Ook anders gestel, ons verhouding met God is herstel deur hom, ons voorspraak by die Vader. Sy opstanding is vir ons 'n betroubare waarborg van ons salige opstanding tot die ewige lewe. Maar daar is ook die wat gaan opstaan tot die ewige dood. Sy opstanding gee aan ons 'n vaste hoop vir die ewige lewe by God in die toekoms. En ons word dan nou opgewek deur sy krag tot 'n nuwe lewe. Dit is iets wat reeds nou al gebeur. Dit is 'n deurlopende elke dag gebeurtenis. Wat ons hier bely word vir ons belig vanuit 1 Petrus 1 vers 1 tot 9. Kom ons lees dit saam. Van Petrus, apostel van Jesus Christus, aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bitinië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en deur die Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. Tot sover.
Vers 1 en 2 is een groetseën wat Petrus rig aan die Christene in Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bithynië. Hulle lewe as vreemdelinge in die gebiede waar hulle is en gaan gebuk onder sosiale en godsdienstige diskriminasie. Baie onreg word aan hulle gedoen. Hulle beleef verskriklike onsekerheid en angs. Maar Petrus skryf hierdie brief aan hulle om hulle te bemoedig en te vertroos. Hy deel met hulle die vaste hoop wat hulle het in hulle eie opstanding. En dit staan vas, want Christus het opgestaan. Hy sê in vers 2 dat God hulle uitverkies het en die Gees afgesonder het om aan hom gehoorsaam te wees. Hulle is ook met Christus se bloed besprinkel. Hier sien ons die totale harmonie waarmee die drie persone van die drie enige God met mekaar omgaan. Die Vader het vooraf bestem en uitgekies, deur die Gees is sy kinders afgesonder om met die reddende bloed van die Seun, Jesus Christus, besprinkel te word. Petrus verduidelik ook dit wat hy sê in vers 2, verder in vers 3 en 4, en raak onmiddellik die opstanding aan. Vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe, In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Hy praat dus van die nuwe lewe wat God aan die wat glo geskenk het deur Christus se opstanding uit die dood. Hy maak dit duidelik dat daar absoluut geen twyfel is dat Christus opgestaan het nie. Inteendeel, hy skryf hierdie brief met die vaste wete dat Christus verseker opgestaan het. Kom ons dink hieroor na. Hy het opgestaan. Wat sê ons van Christus wanneer ons hierdie woorde bely? Hierdeur bely ons dat hy die dood totaal en al oorwin het. Vir die wat in hom glo, is daar geen dood meer nie. Daar is geen verdoemenis nie. Ons saak is reg voor God. Ons is vry van die dood en ons is verseker van die lewe. Petrus sê in vers 3 en 4 dat ons nou vas kan hoop op die erfenis wat in die hemel vir ons bewaar word. Die ewige lewe. Dit is die toekoms wat wag vir die verlostes wat in Christus glo. Dis raak uit die toekoms aan, die toekomsverwagting aan, vir die wat glo in Christus. In vers 5, wys hy ons dat die Here ons bewaar vir die saligheid wat klaar vir ons gereed is. Vers 5, en omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is, om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Daar is 'n definitiewe hoop vir ons toekoms by God. Ons hoef nie te twyfel nie. Inteendeel, in vers 6 en 7 sien ons 'n opdrag wat gegee word. Verheug julle hieroor. Waaroor? Oor die vaste hoop wat ons het in die opstanding van ons Here Jesus Christus. Petrus gaan ook dan nog verder en sê ons moet ons verheug, al moet ons vir 'n kort tyd bedroef gemaak word deur allerhande beproewinge. Maar hoekom? Die antwoord in vers 7, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. En dan hoekom moet die egtheid van ons geloof getoets word, broeders en susters? Ons sien hierdie antwoord verder in vers 7, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Ons geloof moet wys dat ons vashou aan hierdie vaste toekomsverwagting te midde van beproewings, te midde van pyn, lyding en verlies, te midde van hartseer. Tot eer en verheerliking, ja, tot lof van Christus, wanneer hy weer kom soos hy aan sy disippels en so ook aan ons beloof het. Wanneer hy weer kom om ons te kom haal en in te neem in ewige heerlikheid met die Vader.
En nou? Wat nou? Dit is als goed en wel om met die vaste hoop te bely, soos ons dit in die Katechismus Sondag 17 doen. Maar het kan toch niet net daar gelos word nie. En het word ook nie. Petrus gaan verder in vers 8 en 9 en sê, Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie. Het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met een onuitsprekelijke en een heerlijke blijdskap. So maak Petrus dit aan ons duidelijk, dat ons ook nou, vandag, reeds deel het aan hierdie hoop van saligheid, hierdie geloof. Hierdie vaste hoop van saligheid is nie net vir toe daar, toe hy opgestaan het nie. En het is ook nie net vir een dag, wanneer hy weer kom nie. Nee, het is reeds hier en nou. Ons het nou al deel aan hierdie vaste hoop van ons saligheid by God, deur Christusse opstanding. Hoe wonderlik is dit nie? Daar is vir ons een vaste hoop, wat ons kan deurtrek, vanaf die opstanding in die verlede, reg deur die Here vandag, tot in die toekoms, wanneer Christus weer kom. Hierdie lyn word vir ons ook duidelik gewys in die antwoord van vraag 45. Kom ons kyk weer daarna. Die vraag wat gevra was, is watter nut het die opstanding van Christus vir ons? En dan die antwoord, ten eerste het hy deur sy opstanding die dood oorwin, sodat hy ons die geregtigheid wat hy deur sy dood verwerf het, deelagtig kon maak. Dus het hy ons saak met God reggemaak, deur die oorwinning van die dood. Ten tweede, word ons nou ook deur sy krag tot 'n nuwe lewe opgewek. Elke dag word ons niet opgewek as nuwe mense tot 'n nuwe lewe. Ten derde is die opstanding van Christus vir ons 'n betroubare waarborg van ons salige opstanding. Met ander woorde, ons opstanding tot die ewige lewe. Dit is vas. Ons is totaal seker daarvan en ons hoef nie daarin te twyfel nie. Te midde van al die dinge wat ons vandag ervaar in ons land, in ons verhoudings, ons huwelike, ons studies, te midde van al die seerkry en ongeregtigheid in die wêreld, het ons steeds 'n vaste hoop van 'n ewige lewe by God. Die prys is klaar betaal en die dood is oorwin. Ons het gesien in vers 6 dat Petrus ook 'n opdrag gee aan die wat hierdie vaste hoop het. Hy sê, verheug julle, te midde van beproewings, verheug julle. Hy beskryf ook verder in vers 9 die gevolg van hierdie vaste hoop wat ons in Christusse opstanding het. Hy sê, en dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. Daar is dus gevolge van hierdie hoop, broeders en susters. Dit is nie staties nie, maar loop uit op 'n blydskap en 'n vreugde wat ons sonder woorde laat. Dit is 'n vaste blydskap wat in ons bewerk word deur die Heilige Gees, wat alle beproewinge totaal oortref. Beleef ons werklik hierdie opregte vreugde in ons daaglikse lewe. Daar is 'n predikant wat een keer 'n baie mooi beeld gegee het vir hierdie hemelse hoop wat ons moet hê. Die beeld is die van 'n optiese veselkabel, of ons sal hom ken as 'n wifi kabel, wat werk met ligflitse om so data oor te dra oor 'n netwerk. Stel jou voor, hierdie optiese veselkabel loop vanaf die hemel en dien as 'n ankertou wat vasgebind is aan die middel van die gelowiges op aarde, om die wat glo. So word elke een van ons geanker in hierdie vaste hoop van saligheid by God. Hierdie kabel stuur ook dan ligflitse van die hemel, wat ons kan sien. Soveel so, dat hierdie hemelse ligflitse as het ware weerkaats op ons gesigte. Dit weerkaats deur die kragtige werking van die Gees. Hy maak ons spieels van die hemel in hierdie wêreld. Hierdie ligflitse weerkaats, dat ander om ons dit kan sien.
Dit reflecteer hier die vaste hoop wat ons het in die opstanding van Christus. Hier die vaste hoop breek ook dan voor ons als realiteit deur, wanneer ons het sien deur die oog van die Gees in hierdie stikkende wereld. Deur die Heilige Gees word ons gelei om uit dankbaarheid een lig van vaste hoop te laat skyn in hierdie donker wereld wat so hopeloos voorkom. Wat nut het Christusse opstanding vir ons as sy kinders? Kan ons sê dat daar hoop is vir die toekoms? Verseker kan ons dit sê. Christusse opstanding gee ons 'n vaste hoop vanuit die verlede, reg deur die Here, tot in die toekoms, wanneer hy weer kom. Ons bely, hy het deur sy opstanding die dood oorwin en ons deel gemaak van sy geregtigheid. Ons verhouding met God is dus herstel. En deur sy krag wek hy ons nou op tot 'n nuwe lewe. Sy opstanding gee aan ons 'n betroubare waarborg van ons opstanding tot die ewige lewe. Wys ons dit. Is sy opstanding vir ons 'n vaste anker wat die hoop van die hemel op ons gesigte flits sodat ander dit kan sien? Christus het opgestaan. Lewe nou voortdurend met vreugde, omdat jy verseker is van jou opstanding tot die ewige lewe. Amen. Ons sing ook nou 'n antwoord hierop, skrifberuiming 18:8. Ons sing daarvan verse 1 tot 6. Thank you.
ons bid saam. Ons almachtige God en hemelse Vader, Here, ons kom vanavond weer voor u in totale afhankelijkheid en dankbaarheid, Here. Dankbaarheid vir hierdie vaste hoop wat ons mag hê. Dankbaarheid vir die genade wat u klaar vir ons gegee het. Die verlossing wat u ook klaar vir ons gegee het en geskenk het, wat ons nie self kan verwerf nie. Ons dank u vir die wete daarvoor. Ons dank u vir u seun wat vir ons sondes sterf het, maar nie net in die graf gebly het nie, Here, nee, opgestaan het en die dood oorwin het, sodat ons ook die lewe mag hê. Dank u vir u genade en u liefde. En wil u ons ook seën om in hierdie week verder die ligte van die hemel te skyn in hierdie wêreld, sodat ander dit mag sien. Nie ter eer en verheerliking van ons naam nie, Here, maar ter eer en verheerliking van u naam en uitbouwing en uitbreiding van u koninkryk. Laat asseblief u wil geskied, Here. Lei ons in alles wat ons doen. In Christus naam. Amen. Daar sal nou geleentheid gegee word vir die liefdesgawes om opgeneem te word. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons wees. Amen.